Arbeidsreg is meer as net 'n stel reëls, dit is 'n kragtige instrument vir sosiale geregtigheid. In Suid-Afrika dien dit as 'n baken van hoop wat ons lei uit 'n verlede van ongelykheid na 'n toekoms van gelykheid. Arbeidswetgewing in Suid-Afrika dien verskeie noodsaaklike funksies. Dit beskerm hoofsaaklik werkers se regte en verseker dat hulle billik behandel word en toegang het tot ordentlike werksomstandighede. Dit is noodsaaklik in 'n samelewing wat uit apartheid voortspruit, waar die meerderheid histories aan swak arbeidspraktyke onderwerp is. Dit poog ook om die magsdinamika tussen werkgewers en werknemers te balanseer deur meganismes vir geskilbeslegting, kollektiewe bedinging en demokrasie in die werkplek te bied. Dit dra by tot 'n meer billike ekonomie en industriële vrede. Arbeidswetgewing bevorder ekonomiese ontwikkeling deur 'n voorspelbare en stabiele werksomgewing te skep wat beide plaaslike en buitelandse beleggings aanmoedig. Verder speel dit 'n rol in die transformasie van die werkplek deur gelyke geleenthede en diversiteit te bevorder, diskriminasie te bestry en vorige ongeregtighede aan te spreek. Laastens dra arbeidsreg by tot die verwesenliking van grondwetlike regte. Regte soos waardigheid, gelykheid en billike arbeidspraktyke is ingebed in Suid-Afrika se regstelsel, grootliks beïnvloed deur die grondwet. Ten slotte, arbeidsreg in Suid-Afrika is 'n fundamentele pilaar vir die bereiking van sosiale geregtigheid, ekonomiese vooruitgang en politieke stabiliteit. Dit poog om historiese wanbalanse aan te spreek, werkersregte te beskerm en harmonieuse arbeidsverhoudinge te bevorder, wat uiteindelik bydra tot 'n meer billike samelewing. Dankie dat u by ons aangesluit het.